Volgende op Arendsvlei. Wat gaan aan, Leroy? Wonder maar net of het my skuld is dat Anna en Uli labor en gegaan het. My behavior by the baby shower. Weet jy wat ek sal doen as iets met hulle moet gebeur? Al wat sy moet doen is, is om later vanmiddag die bom by die skool te gaan plant. Het jy dit? Alles wat jy van my afgevat het. Bedien jy in jou skool die verliese? Nou is ons even. Rachel het my gebel. Sy het gepraat oor hoe my dag sal kom, hoe dan niks van die skool sal oorblij nie. Die tyd morgen sit ons en drink een lekker stijwe dop en swak op mond, terwyl ons lees oor die explosion by Hoërskool Arendsvlei. So jy gaan staatsgetuie wees vir al die bewyse wat jy in die gelands aanbied? Goede, nou verraad jy te veel. Die gelands aan bakte was man van man staan. Het jylle vir Audrey geland in die handen gekry? Soos een groot speld verdooi, met die baba. Sy soos die rest van die gelands is, sal jylle haar nie kry nie. Ek het jou een opportunity om te band met jou kleindochter te denaai. Ek het niks gedenaai nie. Ek is niet gehoor dit. Anders het jy nie krijg nie. Hulle soek jou en die onskuldige kind. Ek het die tyd. Kom mooi praatjes en smeekie. Ek het vir Erik gemessage. Ek moes seker wees dat hy niks met my of jou baba te doen wil heen. Ek het myself gecompromise vir hom. Alles van myself. Hallo? Is iemand daar? Liefde en leed in Arendsvlei.